Okay, Royal Nuts is 'n besigheid in die Kaap en dis uit die Kaap. Ons kom al die pad uit die Kaap uit oor. Ons werk, ons spesialiseer in neute. Al die soorte neute, makadamias, pekanneute, caramel cashewneute, sjokolade, yoghurt cashewneute. Alles word vars gemaak op die plek hoor. So dit is 'n masjien wat versekerlik alles is vars wat jy sien. Alles vars gemaak. Ons doen hulle almal self. Ons geure, alles doen ons self. Ons het heerlike droë vrugte. Ons het cannabis cashewneute wat geïnfused is met cannabis en dit wat 'n baie goeie produk is en wat ons beste kopers wat ons ook het hoor. Ja. Is dit die eerste keer wat julle hier by die fees kom dryf? Nee, dis nie ons eerste keer hier hoor. Ons doen hom elke jaar hoor. Hoe was verlede jaar en wat is jou verwagtinge vir hierdie jaar? Verlede jaar was goed geweest. Ons hoop dat dit beter gaan wees. Ons verwag dat dit beter gaan wees. Ons verwag die voete gaan beter wees en dat ons kop aan per, ons doen elke plekkie wat ons kan. So in Upington doen ons die kuierfees en ons doen die landbouskou in Upington. Kom uit, moenie die beursies vergeet nie hoor. Kom uit, kom in die voete, bring voete en kom het 'n lekker tyd, want ons gaan 'n baie lekker tyd hê hoor. En dit is altyd lekker om in Upington te wees hoor. Upington, die Noord-Kaap, altyd goeie mense, vriendelike mense en hulle kom altyd uit in support. So kom uit, bring vir ons, kom daar en kom geniet net 'n lekker tyd met ons.